Goeiemiddag almal, dis Raadslid Gerda Senekal hier van Emfuleni Plaaslike Munisipaliteit. Ons as caucus het besluit om die raadsvergadering uit te loop as gevolg van die feit dat die speaker nie weet hoe om rules and orders toe te pas binne in hierdie munisipaliteit nie. Daar het vandag 'n item op die raadsvergadering gedien wat gevra het om vir die huidige burgemeester 'n nuwe voertuig te koop. Die huidige voertuig is daar niks meer fout nie en ons as caucus het gevra dat daar 'n dienssertifikaat na die raad moet gebring word om te kan sien dat hierdie voertuig nog billik is en om te gebruik. Dis onnodig om teen hierdie tyd van die jaar, want amper ons termyn tot einde loop, 'n nuwe voertuig aan te wil koop vir die burgemeester. Daar was 'n geleentheid gegee dat elke party hulle mening kan lig oor hierdie item, waarby die Vryheidsfront Plus, die DA as ook die EFF hulle ongenoeg uitgespreek het oor hierdie item. Die speaker het bloot voortgegaan om 'n minderheid ANC verteenwoordiging die item te laat goedkeur. Daarom het ons besluit dat ons nie deel kan wees van hierdie onverantwoordelike spandering nie. Ons maak 'n beroep op die publiek om hierdie ANC regering verantwoordbaar te hou deur die onverantwoordelike spandering wat hulle tans wil aangaan. Hierdie is nou 'n baie goeie geleentheid vir elkeen in die gemeenskap om sy stem uit te bring teen die einde van die jaar, waar ons hierdie korrupte administrasie kan omvergooi en die dorp tot 'n beter toekoms te kan lei.